IFSA, prosperity in progress. Ons gesels oor die regte finansiële beleggingsplan vanoggend met IFSA se Frikkie van Loggerenberg. Goeiemôre, Frikkie. Hoe gaan dit? Môre, François, lewe is 'n lied, man. Wakker op hierdie oggend. Nou ja, Frikkie, as mens praat oor belegging, hoe ver moet ek vooruit beplan of hoe ver moet dit strek? François, tydperk is altyd 'n belangrike vraag waar ek sê daar's so spasie vir alles, vir alle tydperke waar jy 'n baie kort termyn uitkyk moet vat vir jou noodfondsie wat jy bymekaar moet gaan, dan 'n jaar vir jou inkomste, 3 jaar vir 'n bietjie verder strategie, 5, 7 jaar plus. 'n Mens moet nie daai tydperk kort knip nie, want jy dink jy is 65, jy moet nou begin net kyk na 'n dag van môre, maar jou beleggingshorison is nog 20 jaar. So 'n mens moet altyd daai mooi in perking sit en jou tydperke versprei. Maar hoe gaan ek weet my finansiële adviseur, nê, stel die regte produk of byvoorbeeld strategie dan nou voor? Frans, ek het baie tyd op dit spandeer die afgelope paar weke om daai te antwoord, maar op die einde van die dag, jy moet jou adviseur moet jy kan vertrou en seker maak sy motivering is in die regte rigting. En saam met dit moet jy die vraag vra. Jy moet gaan vra, wat se impak het hierdie plan op my belasting? Is dit die beste strategie? Is dit die goedkoopste platform? Is daar genoegsame risiko in die portefeulje? Hoe word die risiko bestuur? Is my persoonlike inflasiesyfer reg? Is my plan reg om by daai inflasiesyfer verby te kom? Dis alles dinge wat 'n mens moet uiteensit en seker maak dat jy dit verstaan en gemaklik is om die pad vorentoe saam met jou adviseur te loop, of mense kan my net bel. Maar ek weet jy het nou eendag ook gepraat, Frikkie, en dit staan ook hier, die risiko wat 'n mens moet verstaan. Wat bedoel jy daarmee? So risiko vir my is een van die belangrikste dinge in 'n beleggingsportefeulje. Sonder risiko gaan ons nie by ons beleggingspunte of by ons strategieë uitkom nie. Om jou 'n voorbeeld te gee, as jy dink jy het 'n baie konservatiewe aanslag en jy gaan inflasie nou met net 1% klop, want jy wil nie risiko vat nie. So huidiglik inflasie is by 'n 3%. So gaan jy gemaklik wees of gelukkig wees met net 'n 4% groei? So mense het risiko in jou portefeulje nodig en soos jy sê, ons moet dit kan bestuur. So identifiseer wat is die risiko's? Hoe kan 'n mens volatiliteit bestuur? Hoe kan 'n mens belasting bestuur? Hoe kan mens die pakkie bymekaar sit? En as iemand vir jou sê dat 'n belegging nie risiko het nie, dan praat hulle absolute nonsens. Daar's altyd risiko in 'n portefeulje. Selfs by 'n bank, as jy nie inflasie of belasting toeneem nie, dan gaan jy nie daar is altyd risiko. Mens moet dit net bewus. Kom ons kom bietjie by alternatiewe bates uit. Hoe gaan ek dit kan gebruik om my doelwitte te bereik? So alternatiewe bates, moet 'n mens net gaan kyk. Dis jou hoeksteen vir my altyd as jy kom by portefeuljekonstruksie. Gaan kyk net wat het alternatiewe die laaste 5 jaar gedoen. Uit 'n opbrengsoogpunt uit, dit inflasie met 'n relatiewe groot marge wat dit geklop het en is baie stabiel of baie minder volatiel. So as jy dit in jou portefeulje, daai eerste stukkie insit, het jy al 'n groot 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 klap ver gekom. En in my opinie, jy moet 'n alternatief in jou portefeulje hê. Ek hoor wat jy sê, Frikkie, baie belangrik dat mens nie blindelings hierin moet ingaan nie. En as jy nie veel van finansies, soos byvoorbeeld ek, verstaan nie, moet jy met jou finansiële adviseur sit en laat hy of sy dit aan jou verduidelik tot jy verstaan. 100%. En natuurlik ook jou doelwitte. Hoekom jy wat wil hê en waarheen jy wil gaan, jou verwagtinge, sodat jou adviseur dit ook verstaan, hè. Presies, jy is 100% reg met jou opsomming. Mens moet nie blindelings in 'n ding ingaan nie, moet maar ook nie wegskram vir risiko nie. Ons het dit nodig. Nou ja, dit dan Frikkie van Loggerenberg van IFSA, en as jy meer wil weet oor Frikkie hulle se werk by IFSA, die mense kan natuurlik kontak maak met julle, die hele span onafhanklike finansiële adviseurs. 100%, ons staan reg om met almal te gesels. Nou ja, dis dan Frikkie van Loggerenberg wat so sê, SMS die woord kontak na 48422. Kontak na 48422. SMS kos R1.50 en BSMV geld. So kan jy direk met Frikkie hulle en die mense by IFSA gesels.